koning van die Blauwoud. Die koning van die Groenwoud het mos laas ingegee en sy Groenwoud vir die Witwoud ingeruil. Maar kort daarna het hy weer van kleur verander. Hy het beweer dat hy nou die koning van die Blauwoud is. Daar was egter geen duidelike rede hiervoor nie, tot op 'n dag, nie te lank gelede nie. Daar het 'n belangrike brief gerig aan die koning van die Groenwoud in die pos aangekom. Beste koning, mevrou Annie, die tandarts, versoek 'n ontmoeting met u. Meld op die oggend van 24 Maart aan by haar middestadse kantoor. Aangesien die brief sowat 2 maande van tevore al gekom het die koning hom maar min daaraan gesteer. So 2 dae voor die tyd het hy egter daarvan onthou. Nou vir wat moet ek nou met mevrou Annie, die tandarts, ontmoet, wou hy weet. Ons woon dan nou mos al reeds in die Witwoud, die hele winter lank al. Maar die afspraak kon nie geskuif word nie. Die koning was nie lus om in sy koninklike gewaad in te klim vir die geleentheid nie. Hy het ook maar teen sy sin met sy wolwe koets na die middestad toe gereis. En teen die tyd dat hy moes uitklim, het hy soos 'n slap tou in 'n bonneltjie in mekaar gesak. Hy het voluit geprotesteer, soos net die koning van die Groenwoud kan. Die belangrike koning kon egter nie voor ander pasiënte indruk nie. Hy moes geduldig sy beurt afwag. Toe dit tyd is, moes hy sy Groenwoud skoene met die eerste blou begin bedek. Skoenmowwe. Dus vir die reën het die bordjies versoek. Die koning het by rye en rye kamers verbygestap, blou skoene en al. Sy mond was egter al die pad dig toe, soos hy mos maak as 'n tandeborsel naby kom. Hy wou niks sê nie. Tandarts Annie het met hom kennis gemaak deur al haar toebehore vir hom te wys, speeltjies, liggies, krappertjies en ietsie soet vir die tande. Maar eers moes die koning op sy troon gaan sit. Hierdie troon vir 'n grootmenspasiënt met 'n rugleuning was reeds agteroor. Die stil koning het daarop gaan sit. En die koning van die Groenwoud was dapper genoeg hiervoor. Teen alle verwagtinge in, het hy gewillig op elke versoek gereageer. Oop en toe, en oop en toe, het sy mond telke male gegaan. Die verslag was eintlik ook baie positief. Hierdie tuintjies is skoon en baie gesond. Dit was so duidelik dat die veetjies se wit wonderroom toe werklik wondere verrig om van Groenwoud goggas ontslae te raak. Tandarts Annie was egter baie ongelukkig met die hoeveelheid soetgoed en suikertee wat die koning drink. En hy borsel net 1 keer 'n dag tande. Nee, Aikonna, dis gans te min. Koning, ek wil jou weer sien, nog voor die somer met volle vaart in sy groen invaar en jy weer 'n mosgroen byplek vir goggas in jou mond skep. Wat? Die koning, sy onderdane en die veetjies was baie geskok. Terugkom, hoekom dan? Minder lekker goed, wat vou. En vir die koning om eenmaal per dag tande te borsel, is mos meer as genoeg. Maar nee, die enigste manier om die volgende tandartsafspraak te omseil, was deur ag te slaan op die bekommerde dokter se goeie raad. Dis net lekker goed op Saterdag vir jou, o koning. Maak soos die Swede koning van die Groenwoud, want dan wink die Blauwoud miskien vir jou. Die koninkryk moes die koning ondersteun.
Sy oggend- en aand afmerklysie vir tandeborsel is opgeplak teen die badkamermuur. Die vroeëre koning van die Groenwoud moes die koning van die Blouwoud word. Maar sy sagte groen tandeborsel het telkens soos 'n rasper teen sy tande geklink. Hy wou nie tandeborsel nie. Nie eers die tandeborsel liedjie, tandeborsel, het hom meer oortuig om te gaan borsel nie. Gelukkig het die feetjies ingespring met hul wit wonderpasta. Die soetigheid van fluoried in tandarts Annie se spreekkamer is met arbeigeer tandepasta vervang, maar die koning het gekla dat dit gans te soet is. Nogtans het die feetjies hom help borsel, bo en onder, voor en agter, al die pad in klein sirkeltjies. Daar was daar dat die koning net eenmaal sy tande geborsel het. Maar kort voor lank het die koning se afmerklysie 2 plakkers begin kry. Gelukkig het almal hom gehelp. En so, sirkel vir sirkel, om en om in sy mond, het die koning toe nou sy woudtroon met skitterblink wit tande as die koning van die Blouwoud bestyg.